Nou ja, na gister se video kan julle dink hoe vies is mense vir my wat gesê het dat jy maak nie saak wat jy in die fisiese of in die emosionele doen nie. Dit het geen impak op onvoorwaardelike liefde. Geen impak op God nie. Die volle impak is op jou. Jy dra die gevolge van jou keuses hier en nou. Nou sê mense vir my, ja maar Henny, jy gee mense toestemming om te sonde. Glad nie. Wie wat die mense het van die begin af 'n vrye keuse, 'n vrye wil om te kies en te doen net wat hulle wil, maar hulle sal die gevolge daarvan dra. En dis hoekom ek wil nou sommer as gevolg daarvan gaan ons nou nog 'n bietjie dieper gaan die en ons gaan bietjie praat die volgende 2 of 3 dae oor sonde, want ek sien die mense verstaan dit nie. Maar ek wil sommer nou al in die begin 'n beroep doen aan leraars, predikers om op te hou heeltyd oor sonde te preek en sonde en sonde en sonde. Begin eerder vir die mense hulle identiteit. Wat is die koninkryk binne hulle? Wat kan hulle beleef te verkondig? Dan gaan daar 'n verskil kom, want sondeprediking het nog nooit eintlik 'n groot impak gehad nie.